Goed, die eerste D van die 5 is droom of doel. Nou ek wil dit vandag vir jou sê, as jy 'n duidelike droom het, 'n doelwit het waarna toe jy werk, of dit is in die verhoudings of finansies of gesondheid, wat ook al. Hoe duideliker daai droom is, hoe meer gedrewe is jy, hoe makliker maak jy keuses, hoe meer opgewonde is jy, hoe meer in passie is jy in die lewe en hoe meer kan jy lewe geniet. Onthou net altyd wat ek sê, ons is op 'n journey. Dit gaan nie oor die eindbestemming nie, dit gaan oor die ervarings op die pad. Ja, ons het 'n eindbestemming waarna toe ons mik en hoop, of dit nou in jou besigheid is, wat ook al, maar dit gaan oor die journey, oor die ervarings elke dag. En dis hoekom gaan skryf daai droom neer. Kry vir jou daai vision board, kry vir jou daai triggers, maak daai droom duidelik. Hoe duideliker daai droom is, sê ek vandag vir jou, hoe makliker gaan jy uitdagings hanteer. Want die oomblik as 'n uitdaging kom, jy kan niks aan doen nie, kan jy dit makliker aanvaar en aanbeweeg en na hierdie droom toe gaan. So skryf 'n duidelike droom neer.